Goeiedag en dankie dat jy ook op hierdie naweek by ons ingeskakel het. Mag die Here jou sommer seën met 'n wonderlike dag. Jy het al gehoor hoe die man op straat sê ons Christene glo sommer 'n klomp nonsens. En dalk het jy ook al gehoor hoe hoogs geleerdes en wetenskaplikes en selfs teoloë dink ons is dalk so 'n bietjie koekoes. Ek wil vandag sê hoekom ek glo en wat ek persoonlik glo. Hoekom glo ek dat God alles geskaap het? Wel, alles is so ongelooflik kompleks en alles is so ingewikkeld, nie net op aarde nie, maar in ons hele heelal, dat daar iemand moet wees wat groter is as die skepping. Jy sal tog nie glo dat jou horlosie sommer van self ontstaan het nie, of hoe? Dis te ingewikkeld. Hoe op aarde sal een sel in jou liggaam spontaan sommer net so per ongeluk kon ontwikkel het? Een sel in jou liggaam is miljoene kere meer kompleks en meer ingewikkeld as al die tegnologie wat die mens van ewigheid af al ontwikkel het. En die ongelooflike, volmaakte orde van die skepping wys heeltyd terug na die ontwerper, God, wat vir elke enkele ding voorsiening gemaak het. As 'n stoomtrein die wiele gehad het, nie omdat die ontwerper die wiele vergeet het, kan die trein nie ry nie. En God het niks vergeet in ons lewe nie. Daar is geen leemtes of tekorte nie. Alles is volmaak, briljant, kompleks en dit werk. Dis hoekom ek in die Skepper glo. En kom ons lees wat Jesus se antwoord oor geloof was. Hier in Johannes 1 vers 51 in die Nuwe Lewende Vertaling. Ek lees vir jou saam. Jesus se antwoord aan hom was: glo jy omdat ek vir jou gesê het dat ek jou onder die vyeboom sien sit het? Jy sal nog groter dinge as dit sien. Jesus het ook vir hom gesê: ek verseker julle, julle gaan die hemel wyd oop sien en julle sal die engele van God sien op en afklim na my, die seun van die mens toe. Jy sal groter dinge sien as dit. En hier is 'n belofte daarin waar Jesus ons uitnooi en sê: jy het nou al hierdie wonderlike belewenis van die heelal en hoe kompleks God jou in mekaar gesit het en hoe wonderlik hy jou gemaak het. Maar daar is selfs groter dinge wat God vir ons beplan. En een van die wonderlike dinge is dat God sy seun gestuur het sodat ons aan hom kan behoort. Een van die groot dinge wat ons sal sien is natuurlik wie hy werklik is. Hoekom hy eintlik aarde toe gekom het en wat dit vir ons as mensdom beteken om in verhouding met hierdie wonderlike God te mag wees. Watter groot dinge het jy al beleef en gesien? Dalk is dit net bietjie nodig om stil te word en rondom jou te kyk, bewustelik te leef. Verlang jy om saam met Jesus groot dinge te sien en te beleef? Dis my gebed dat die Here jou vandag help om dit raak te sien, maar ook die klein dingetjies wat God in jou lewe doen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons erkenning kan gee aan U wat die groot God is en dat U in die grootte almag en die heerlikheid ook in ons as nietige mens belangstel, ons liefhet, so belangstel dat U met ons 'n verhouding wil hê. Here, help ons om hierdie verhouding te koester, is my gebed in U mooi naam en ek dankie daarvoor. Amen. Mag die Here jou seën, mag jy 'n wonderlike naweek hê. Sien jou weer volgende keer.